Vanmôre al dag 82 van ons reeks hier in die Nuwe Testament. Wat 'n voorreg om elke oggend saam met jou stil te word. Ek is Rinus van Sion in Parys en vanmôre praat ons oor seisoene van bediening. Ek lees vir ons uit Handelinge 8 vers 40. Toe Filippus hom weer kon kry, was hy in die stad Asdod. Hy het daarvandaan deur al die dorpe die goeie nuus verkondig totdat hy in Caesarea aangekom het. As diaken het Filippus tafels bedien. In Samaria het hy evangelis geword. In Gaza is hy uit die openbare arena verwyder om een tot een die Ethiopiese eunuch te bedien. In Caesarea het hy sy gesin van 4 dogters grootgemaak wat profetesse geword het. Waar hy ook al was, het Filippus in bediening gevloei. Ek is seker hy was net so opgewonde om tafels te bedien as wat hy vir die menigtes gepreek het. Net so entoesiasties om met die Ethiopiër te praat as wat hy dogters grootgemaak het om godsvrugtige vroue te wees. In jou wandel met die Here en jou werk vir die Here sal jy deur verskillende seisoene gaan. Daar sal tye wees wanneer prakties sal bedien. Daar sal ander tye wees wanneer die Here jou dalk sal gebruik om met menigtes te praat terwyl jy in die openbaar bedien. Ander kere sal jy een tot een werk terwyl jy persoonlik bedien. Nog ander kere sal jy in jou kinders belê terwyl jy jou gesin bedien. Salomo was reg. Vir alles is daar 'n tyd en 'n doel. Vertrou die Here. Gaan saam met die stroom. Stap een tree op 'n slag saam met hom en hy sal jou lei op paaie wat jy nooit kon dink nie. Mag die Here jou seën in hierdie dag. Amen.